Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome back to another episode of Two Wheel Talks. Grab your popcorn, get some drinks, and enjoy the show. What's up, guys? I-Hope here, and welcome to another episode of Two Wheel Talks. Today we're gonna have it again in English, ag in Afrikaans, like the Help My Trap Fietsie episode. So yeah, because today we are introducing our new employee, the wonderful Mihandi Topper. Hello, Mihandi. Hallo. So ja, Mihandi, jy sê jy is net hier so by De Wet Bikes. Yes. Jy het nou net uit hoërskool uitgekom. Wat se hoërskool kom jy van? Oosmoed. Ah. En hoe was dit? Hoe is lewe buite hoërskool? Dit is vreemd vir die begin, maar is lekker. Dis vreemd, dis nogals hektiek. Ek bedoel, jy het daarom nie te lank sonder werk gesit nie. Ek bedoel, dis nou eers maand 2. Ja. Na hoërskool en alles. Sê my, wat wou jy altyd nog, was dit soos die plan gewees dadelik te gaan werk of wou jy eers 'n gap gevat het eers? Nee, ek wou dadelik gaan werk het. Oh, so jy love die money. Money, Ja. money, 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 money. Alright, ja. Nou watse vakke het jy gehad op skool? Ek het gasvryheid, RTT, toerisme en die res van jou normale Nou ja, vakke. die normale vakke. Wat was jou favourite vak? Wie was jou favourite onderwyser? My favourite onderwyser. Wel, sy het nie vir my matriek gegee nie, maar Juffrou Sandra van der Merwe. Ah, ek onthou. Ek ook was in Oosmoed, soos julle weet, saam met De Wet en alles, my senior en alles. Nou is ek, dis crazy, dis crazy. Die Moot is hier, die Moot is sterk. Oosmoed, keep on pumping out champions. Dankie, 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 dankie. Alright, maar genoeg van skool, jy weet, seker is nou heeltemal oor dit. Baie. So, wat is die planne vorentoe? Om 'n goeie werk te kry, dan pak gewerk. Goeie werk te kry, jy nie klaar nie. Om 'n standvastige werk te kry en nog steeds aanhou oefen. Wat oefen? So jy sê wat oefen? Wat is jou stokperd? Wie is Mian? Fietsry. Ja. Serieus, hoe lank bly jy al fiets? Ek het al vir oor die 8 jaar fiets. Hoe het jy in fietsry ingekom? Was dit familie of was dit My pa het aan die begin wel toe hy jonger was, ook gery, maar hy het padfiets gedoen en nie mountain. Wow, padfiets is hier padfiets is of So amper soos die padfietsies, maar so jy is meer in die bosse, in die mountains. Snazzy, snazzy, snazzy. Alright, so kom ons gaan in die actual vraag van, jy weet, jy wat nou hier werk en alles. So, vandat jy hier begin werk het, wat was vir jou die moeilikste obstacle, die challenge wat jy moes face het? Kyk, ons het nou nog ons met 'n paar goed gegooi. Ek moet sê, ek het my kop het gespin. Ek het nie geweet waartoe ek gaan nie, links, regs. Miandi was 'n super cool addition na die span toe, regtig honestly. Baie baie bly om haar hier te hê. So ja, wat was die ergste ding wat jy moes geface het? Om die bikes te leer ken. Sal jy sê jy ken hulle nou al of is nog Ja, ek ken hulle nou al beter. Regtig, regtig, regtig. Sy ken die bikes. Alright. Gaan nou 'n bietjie quiz op daai. Okay, so nou dat ons die moeilikste deel het, wat is jou gunsteling deel van De Wet in Bikes vir ons saam met ons te werk? Om die bikes te verkoop. Like your sales. Sal jy sê jy is 'n goeie saleswoman? Jy klap hulle. Yes. Oh, sy het al 'n paar deals al klaar geclose in die eerste week. So well done, well done, well done, well done. Ja. Super team hierso. Yes. Sales super team. So, in jou tydperk wat jy nou al hierso werk, hoeveel bikes het jy verkoop aangesien jy so like om sales te doen? Ons het 6 verkoop. Ah, en soos hy sê, ons, jy weet, ons doen dit meer as 'n Ons is 'n dynamic team. duo. Verstaan, dit werk beter. Sal jy sê dit werk goed? Ja, dit werk baie beter. Ja. Soos te kompeteer vir sales. Kyk, dit boost definitief, jy weet, maar ja, dan is daar 'n bietjie fights, 'n bietjie quarrels en alles en die. So ons besluit, hoor jy, kom ons doen hierdie saam. Ons doen al die sales saam en ek bedoel ja, sy is amazing met die papierwerk. Ek is nou weer baie stupid met papierwerk. Sy is amazing om mense actually te kry om vir ons goeie reviews te gee. Baie baie dankie. Verstaan. So ja, nee, dit is amazing, it's amazing. Is dit lekker om saam met te werk? Ja, baie lekker. Beter wees. Beter wees. So, jy sê jy is baie baie lief vir mountain biking. Dis jou passie, dit is die ding waarin Miandi flippin blink. Ja. Nou sal jy, aangesien jy in 'n bike bedryf werk, sien jy jouself iewers in die toekoms ook gaan? Ja. Oeh. Aangesien jy in Mountain biking love en jy's nou in die bikebedryf. Sien jy jouself in die toekoms off-roading doen ook? Dalk nou nie soveel off-roading nie, maar definitief op 'n padbike, ja. Ooh, maar kompetisie tipe padbike soos trek? Nee, Oh, net om nee, net om te ry. Net om te ry. Okay. Nee, valid. Ja nee. Het al te veel valle gehad om nou nog 'n val op daai ene te kry. Maar dis die beste, want as jy val, moet jy opstaan en opstaan is waar champions gemaak word. Come Ja, on, jy dit moet is daai so. mentaliteit hê as 'n mountain Dit is biker so. natuurlik. Verstaan, so wat 'n klein skraap. Uit op my eerste week op 'n scooter, Big Boy 150 mimi, val ek. So, en hier is ek nou. Woehoe. So die bike industrie kom maar met sy, ek het dit op die baie harde manier geleer, kom maar met sy ups and downs. Wat is die ding wat jou die meeste so surprise het vandat jy in die industrie begin werk het? Die meeste surprise het is hoe baie mense van bikes hou. Daai is crazy, actually. Ek dink daai was ook half my antwoord ook geweest. Soos dis crazy, jy sien, en soos ek sien nou net almal op bikes deesdae. Dis crazy, soos almal Dit is almal het so. nou 'n bike. En ja, hy het ook nie geweet so baie mense like bikes nie, maar ek love bikes ook nou self. Ek sou myself nooit op het gesien het nie. So, dit is crazy. Nee, dit is crazy. So, jy weet nie, ek skimp nou vir 'n paar, jy moet nou skimp vir brownie points. Nee, jy moet nou skimp. So wie is jou grootste rolmodel, sal jy sê? Ek sal sê definitief jy. As hy, nee, ek check. Maar ernstig, actually. Ja. Want ek kyk op na jou toe. Want Oh, so actually obviously. Oh, jene, ag, ek nice. moet opkyk na jou toe, want jy leer my hoe om sales te doen. Jy het my geleer van BMG en al daai goeters. Maar in lewe, jy weet, ek is baie bly, baie dankie. Ek sal vir jou 'n ou klein Easter eggie kry vir daai. Jy weet wel. Maar wie sal jy sê actually soos in lewe all over jou My pa. Ah, Ja. jou pa, groot job gedoen en ag nee, goeie job. Ja. Hy het my in fietsry gekry en dis soos my lewe. Yes. Dis baie cool. Dit is baie cool, is baie cool, is baie cool. Jou pa al ontmoet. So dis mos die man wat altyd jou kom optel elke nou en Nee, dan. nee. O, is dit nie? Is dit Daai nie? is Is dit nie my pa nie. O, Nee. sorry oom, sorry oom. My Wil pa dan is die een wat die chips gebring het nou die dag. Oh, hy het dit nou nie gesien. Chips was amazing, baie dankie. Maar nee, ek sal jou pa ook wil ontmoet en alles, kyk. Baie goeie job gedoen. Nee, is regtig 'n baie cool dame, baie cool mens. En ek moet sê, hoop om regtig saam met jou te werk, baie meer te werk in die toekoms. Dit gaan baie baie lekker wees. Maar ja, wat is jou gunsteling bike wat ons in die shop het en wat jy net overal ken? Die ene hierso. Wat is dit? Dis Sê 'n vir die BMW mense. 1000. Die S1000 RX. XR. Amper daar, amper daar, amper Amper daar. daar. Amper sê. So jy sê ek gaan hierdie een. Het jy enige polis wat na jou kant toe kom, 'n trust fund of iets? Daar is 'n paar rand, hoor. Daar is Ja, ek weet daar's 'n paar rand, ek hoop so. As dit waartoe ons werk. Ons moet definitief. Kyk, ons het genoeg verkoop. Kan ons albei een bekostig, 100%. Ja. So encourage die mense, kom na De Wette Bikes toe, soos nou, Ja, gister, kom môre. koop. Ja. Kom. En as die maand van liefde, so hey, moet vir jou boyfriend sê, hoorie. Ja. Valentine's, Valentine's. So ja, Mia, baie baie dankie vir jou tyd en jou effort. And then guys, thank you so much for watching. Welcome to the team, Miandi, and yeah, hope to see you guys soon at the Vetem Bikes. We're gonna run lekker March specials as well. Check the pages out there. And yeah, as always, thank you guys for watching and see you again soon. Yeah.